aqui de áudio. Vai, né? Ek sê weer hartelijk welkom en ek sê weer dat hierdie die vrolijkste Sondag in die hele lijdenstijd is, want op hierdie dag herdenk ons dit, dat Jesus in Jerusalem op een donkie ingerij het en die mense het die palmtakke gevat en dit geswaai en gesê Hosanna vir die koning van die Jode en partij het kleren op die grond neergegooi dat Jesus met sy donkie dadelijk kon rij en gebruik in daar die tijd die koning inkom. Ons wou ook kleren gebring het, maar ek is seker het sou weer mekaar geraak het en dan loop albei nie uit met my sokkies en iemand anders met daai ou se das. So toe los ons die kleren, maar ons gaan nou vir die kinders en vir hulle ouers kans gee om palmtakke te kom vat, en terwyl ons lofliedere sing, gaan hulle so omstap net so twee keer om ons net ons gedagtes daar te kry by dit wat hierdie wonderlike Sondag gebeur het. Ek sê weer die hele tyd in lijdenstyd sing ons met gedempte lof, met ander woorde, jy loof die Here, maar jy vergeet nie wat hy deurgemaak het in die tyd nie. En dan met Palmsondag, dan maak ons die sluise een bietjie oper, en volgende Sondag, hou hierdie spasie dop, dan sing ons hierdie kerkse dak, laat hy afgaan, want dit is dan die opstanding van Jesus wat ons vier, die vrolijkste, die heerlijkste en die wonderlikste dag in elke Christen se lewe. So ons kan vandag al daarna uitsien en ons kan al lekker met mekaar saam sing. Ek het op hierdie punt sommige gewonder kinders of julle weet wanneer ons Paasnaweek vier. Weet julle kinders? Julle idee? Kersfees is elke jaar die 25ste. Nee, my kinders sal weet, papa, hoekom is Paasnaweek nie ook op 'n vaste datum nie? Julle kan gaan Google en kyk en seker maak, maar ek dink Paasnaweek vind plaas elke jaar na die vierde volmaan, daai naweek, of daai Sondag, die eerste Sondag, ek kry 'n paar kopknikke, het lyk vir my, dis dalk reg, die eerste Sondag, na die vierde volmaan, elke jaar, is het Paasnaweek. Gaan vier het daarom ook so in hierdie week. Hierdie week staan bekend as die Groot Lijdensweek, daar's tekste op die aankondigings, maar ons dink aan hierdie week, hoe dat Jesus sy disippels se voete gewas het, hoe dat hy die nagmaal ingestel het, hoe dat hy verraai is, ensovoorts, ensovoorts, hoe dat hy verhoor is. Dit is die dinge wat ons hierdie week oor gaan dink. So vier elke dag, saam met die kinders, saam met jou maat, wie ook al, en geniet dit en dink na oor dit wat die Here ook vir ons in hierdie tyd, wat ons ook herdenk, wat die Here in hierdie tyd vir ons gedoen het. Dit is ook die laaste Sondag van ons thema van maartmaand. Ons thema vir maartmaand was omgee, om om te gee. En hierdie maand, elke Sondag, het ons die teks en die thema en die boodskap probeer hak aan hierdie thema van omgee, oftewel van liefde. Hoe dat ons dit kan inoefen, hoe dat ons dit kan uitleef in ons gemeente en ook in ons gemeenskap. Die thema en die tekste vandag kom uit Filippense 2 en dit gaan oor die gesindheid wat daar in Jesus was, wat ook in ons moet wees. Nou, net een opmerking, ek sê dit nie gereeld nie, ek sê dit so af en toe, maar toe ek hier in die gemeente gekom het met my intreepreek, toe stap iemand daar in, 'n vriend van my nou al, toe stap hy daar in en toe hy die kruis om my nek sien, toe dink hy, of hy is in die verkeerde kerk, of hierdie dominee is nie verkeerde kerk, maar dit kan nie een enige kerk wees hier nie, want hierdie kruis. Vriende, een das is een kultuur ding. Nee, een das toon respek, maar dit is een kultuur ding. Dit het eintlik nie veel te doen met ons geloof nie. Ja, jy wys jou respek natuurlik vir die Here en vir mekaar ook. Maar die rede hoekom ek dikwels 'n kruis dra, is eenvoudig, omdat die kruis my dra, daarom dra ek soms 'n kruis. Ek het gedink in hierdie lijdenstyd is het goed, dat ek dit ook weer net 'n slag sê. Soos wat ons nader beweeg aan Paasnaweek, Goeie Vrydag aan die opstanding van Jesus, daar sien julle 7 kerse, 7 kerse, ons het hulle elke keer een doodgeblaas, soos wat ons nader en nader en nader, aangesteek, soos wat ons nader en nader en nader gekom het. Nee, ons moet een doodblaas, Susanna, nee, ek dink nou weer in advent. Sal een van die kinders asseblief vir ons een van die
kruise kom doodplaas, hier is ou bil, haar achter, julle kan saamkom. Ja, daarmee wys hulle vir ons, dat hierdie eindelijk die laaste sondag is, voor paasnaweek. Jy sal die masker moet afhaal. Baie dankie. Dat sy. Baie dankie. Thuis hou daarvan om 'n driedeling of 'n vierdeling van die eredienst te doen, en ons sê precies diezelfde ek en hy, net vanuit verskillende hoeke. En verlede week het hy gesê, ons begin deur te focus op God, julle gaan sien, ons gaan dit nou doen, deur te focus op God, deur te luister na God, en te gaan oefen en te gaan leef as Godse kinders. Een ander manier waarop ons dit ook kan sê is, God ontmoet ons, God leer ons, en God stuur ons. Dit gaan vandag die driedeling wees van die eredienst. As jy dit nie weet nie, dan lyk het vir jou net na chaos en alles die mekaar. Maar hou dit in jou gedachte. Hier in die eredienst, God ontmoet ons. Hy kom leer ons, en dan stuur hy ons die wereld in. Ons gaan twee aanvangsliedere sing as deel van ons ontmoeting met God. Dit is lied 519. Wees stil en weet, ek is die Heer. En dan, ek wil kom stil word hier aan die voete. Ek wil kom stil word en wees stil. Nou, ek wil kom stil word, is ons thema lied ook vir die maand, let wel op vers 3, waarin die, daar oor die liefde gepraat word, en dan wees stil en weet, ek is die Heer. Nou, ons gaan het een bykie anders sing, ons gaan die hele tyd net sing, ek wil kom stil weer, ek wil, ons gaan om eerst eens ding, nee, ek sies die tweede een dan, ek weet stil en weet ek is die Heer, en ons gaan dit net oor en oor en oor sing, as ons met hierdie een klaar is. Kom ons, bly net so sit, terwyl ons hierdie aanvangsliedere sing.
Vrienden, in hierdie lijdenstijd, die leiding van Jezus, wat ons herdenk, het die Heere my opnieuw herinner aan die leiding, wat daar in die wereld is. Het is een goede tijd om niet net te denken aan Jezus' leiding nie, maar die rede hoekom hy kom leid, is omdat ons leef in een wereld waar baie mense ly. Misschien die virus wat mij meer daaraan herinner, die nuus van die afgelopen tijd, ik weet niet. Al wat ik kan zeggen is hierdie kersbrand, om ons daaraan te herinner, dat daar plekken in die wereld is, waar het een worsteling is, niet om asem te haal, een worsteling, niet om aan die leven te blijven. Ik dank u Heer van harte dat u, verlosser vriend, vir my die bitter smarte gelei het, onverdiend. Genade, liefde en vrede vir julle van God ons Vader, Jezus die Heere en die Gees in ons midde. Amen. Ek gaan vir ons lees wat op hierdie dag gebeur het, en ek lees dit uit Matteus 21. Matteus 21, die opskrif daar is die intog van Jezus in Jerusalem. Toe hulle naby Jerusalem kom en Betfage aan die Olijfberg bereik, het Jezus twee disciples vooruitgestuur en vir hulle gesê, ga naar die dorpie toe daar recht voor julle, en net soos julle inkom, sal julle daar een donkie kry wat vastgemaakt is en een vul by haar. Maak haar los en bring hulle vir my. En as iemand vir julle iets daarover sê, antwoord dan, die Heere het hulle nodig en hy sal hulle gauw weer terugstuur. Dit het gebeur sodat die uitspraak van die profeet vervul sou word. Sê vir Sion, kyk, jou koning kom na jou toe. Hy is nederig en hy ry op een donkie, op die vul van een pakdier. Die twee disciples het toe vooruit gegaan en gedoen wat Jezus hulle beveel het. Hulle die donkie en die vul gebring, van hulle kleren op die dieren gesit en Jezus het opgeklim. Die grootste deel van die skare het van hulle kleren op die pad opgegooi en ander het takkies, palmtakke, van die bome afgebreek en dit op die pad gestrooi. Die mense wat voor Jezus geloop het en die wat achter hom aangekom het, het begin uitroep, prijs die Seun van David, loof hom wat in die naam van die Heere kom, prijs hom in die hoogste hemel. Dit is wat vandag, 2000 jaar gelede, in die geschiedenis gebeur het. Kom ons vier dit, ons gaan een paar lofliedere sing, maar voordat ons dit gaan doen, kinders, hier is niet een kindermoment, ons noem het sommer een familiemoment, waar ons min kinders in die kerk. So papa en boetie of mama en hoe ook al, paankind, maankind, kom voor en toe, vat vir jou een palmtak, en dan stap jylle so, dier die gangetjie achterom, en nog een keer, twee keer, stap jylle dier, terwijl ons die lofliedere sing, waarvan die tekst praat. Daar sê, kinders, ons wacht vir jylle, dat ons kan sien, bring vir papa of mama saam, kom kry vir jylle palmtak. Waar is die kinders? Kom, kryf jou palmtak. Papa en mama kan saamkom as jy wil. Daar sê, nog kinders, ek sê weer, ons maak het sommer een familie oomblik, nee. Hier is nog baie kinders in die kerk, kom jylle, kom vat vir jou een takkie, kom saam met mama, papa, maak die saak nie, kom stap jylle saam met ons. Sal nog kinders, Hazai, baie dankie, kom ons prijs die Heere en jylle stap soms so twee keer so om vir ons. Baie dankie. Prijs om in die hart, prijs om in die hart.
Dankie. Ek hoop hy klavier is verseker, Jan. Kenmerkend van lijdenstijd is dat een mens die wet lees en naar die wet luister. Hoekom? Want het gaan in lijdenstijd oor, onder andere oor, verootmoediging. Dat jij voor die Heere sal buig en sal sê, Heere, as ek kyk in die spieël van die wet, na my eie lewe, dan skiet ek so ver tekort. Dit is die thema van omgee en liefde, hierdie maand, maart maand, en daarom lees ek vir ons die samenvatting van die wet. Julle ken dit so goed, misschien kan jij net jou oë toemaak, zodat je naar binnen kan kijken en kan luister wat die Heere hier vir die fariseers, maar ook vir elkeen van ons sê. Toe die fariseers hoor dat Jezus die sadiseers die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle, een wetgeleerde, het Jezus met de vraag probeer vasttrek. Meneer, vraag, wat is die grootste gebod in die wet? Hy het gedink, Jezus gaan sê die derde, of die vijfde, of die negende, of misschien die zesde. Hy het gedink, Jezus gaan een van die 10 gebooie kies, en sê wat een is die grootste. Jezus is slimmer as dit, baie. Jezus antwoord om,
Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete alles saamgevat. Dankie Here, dat toe die fariseers die lewe begin gecompliceerd maak, dat u dit kom vereenvoudig. Dat u dit baie, baie dieper kom maak, terwyl hulle dit al hoe vlakker en weier en verder probeer maak het, tot in die detail van mensese levens, laste, op hulle skouers kom laai het, kom u en sê, dis nie so kompleks nie, dis moeilik ja, maar dis eenvoudig. Toch sukkel en struikel ons elke dag, en dit kom belei ons nou voor u Here. Baie dankie dat u die God is van die tweede kans en die oorbegin. Dat ons elke oggend, nie net elke oggend, elke uur bewus kan raak van die teenwoordigheid by ons en van die vervulling van die Gees in ons harte, van hierdie Gees wat ons oortuig daarvan dat ons moet lewe soos 'n kind van God. Daarom is ons weer hier vanoggend, Here. Want ons weet, by u is daar genade, liefde en ontferming. En u sien ons gebroken harte in hierdie lijdenstijd aan. En u wys ons op die pad wat u kom loop het, sodat ons verlostes, gered en vrygemaak kan wees. Maar net soos die natuur daar buite is ons ook nie volmaak nie. Net soos waar daar buitenkant roes is en stof is en gebrokenheid is, net so is het ook in ons levens. Maar wat een voorreg om een vader te hê, een verlosser, een vriend, wat deur die Heilige Gees in ons is, en vir ons sê, kom ek wys weer vir jou die koers, kom ek wys weer vir jou wat ek verwag. En onthou, ek is met jou al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Dit wat ek van jou vra, hoef jy nie alleen te probeer nie. Ek werk en ek doen dit in en deur my Gees in jou lewe. Daarom kom gee ons onsself opnuut vanoggend vir u, vir die hoeveelste keer. En kom bid ons, Here, laat my klei klam wees, sodat u liefdevolle, sagte vingers my kan vorm, sodat ek die mens kan word, kan wees wat u wil hê, ek moet wees. 'N disipel, 'n volgeling van Jesus, my oog gerig op u, sodat ek die pad kan ken en die pad kan loop. Vir vandag kom pleit ons in besonder, Here, dat u vir ons sal help om die gesindheid van Jesus raak te sien, op te spoor, vir onsself helder te maak, sodat daai gesindheid ook meer en meer in ons eie lewens sal groei. Net u kan dit doen en ons wil hê dat u dit moet doen. Hier is ons, u kinders, in Jesus se naam. Amen. Vriende, die teksgedeeltes wat ons vanoggend gaan lees uit die skrif uit, is 'n geloofsbelydenis. Dit wat daar staan. Kyk wat sê dit. Hy wat in die gestalte van God was. Dis 'n geloofsbelydenis, nê?
het sy bestaan op goddelike wyse nie beskou as iets waarin hy moes vasklem nie. Dis iets wat ons bely, dit is deel van ons geloof. En daarom wil ek vra dat ons hierdie skriflesing en geloofsbelydenis in een moment saamvat vanoggend. En omdat hierdie skriflesing ook ons geloofsbelydenis is, wil ek vra dat ons opstaan as ons dit doen. Doen dit saam met my, lees dit saam met my, bely jou geloof en lees ook hierdie teks saam met my. Filippense 2 vanaf vers 5. Ons doen dit allemaal hardop saam. En jy kan nou nie hardop praat met daai ding op jou mond nie, maar doen jou bes. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waarin hy moes vastklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en om die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken. Jesus Christus is Here tot eer van God die Vader. Amen. Kom maar sit. Vriende, dit is so 'n ryk teks hierdie, nê? Jy kan 'n hele Pinksterreeks daaroor hou. Elke woord is fyn gekies. Dit is die samenvatting van wat ons glo oor Jesus. Maar 'n mens moet keuses maak. En daarom het ek gekies vir daardie gesindheid wat daar in Jesus was. Dat die Here ons moet help, dat dit ook ons gesindheid sal wees. Want dit is op 'n manier, binne hierdie opsomming, ook die samenvatting van 'n groot deel van wat die opsomming is. So dit is waaroor ons volgend nadink, en dit is waaroor ek wil julle moet saam met my nadink, en dit is wat ons moet gaan oefen in ons lewens, sodat Jesus se beeld, Jesus se gesindheid, al hoe meer in ons sigbaar word. Toe ek op laerskool was, het my ouma nog saam met ons in die huis gebly. Sy was nie altyd die maklikste mens en jy kan ons nou dink, diep in die 80, vol geite, ons ouma in die huis. Maar dierbaar en kostbaar ook. Ek het gereeld in die aand vir haar gaan Bybel lees, want sy kon nie meer lekker sien nie, sy kon ook nie lekker hoor nie. Sy het so 'n trechter gehad, ken julle dit? Van die ou mense het ons die trechters gemaak, nee, dan het hulle hom gedra, en die een kant het hy so'n groot bek, en die andere kant het hy so'n klein stukkie. En dan het ons al die klein deeltje na oor gedruk, en in die groot deel het ek nou met my een hand die trechter gehou, en my ander hand die Bybel, en probeer om vir ouma te lees. En dan as hy klaar gelees het, het ek altyd vir haar uitgevra oor goed. Haar ervaring as kind, die stories wat in haar hart is, wat ek hoor en wat ek weet, en vooral stories oor die kerk, want ons gelowig is. En toe vertel ouma vir my een aand, sy sê vir my, weet jy Johan, toe ek klein was, toe kasse daar, lank gelede, was daar nie banke en kerk en stoele in die kerke nie. Daar was geen banke nie, nêrens wat jy gekyk het, kon jy 'n bank of enige iets sien nie. So die mense wat kerk toe gekom het, moes hulle eie banke en hulle eie stoele en hulle eie sitplekke saamdra. Ek kan nog al die prentjie vir my sien, nee, dis nie hierdie lekker stoele wat ons vandag het met die gaaitjie vir die bier en die, is nie die lekker stoele nie, wat jy kan opvou nie, nee, dis sê maar swaar en moeilike stoele gewees. En dan het die mense nou met hulle stoele so kerk toe gekom, en dan het hulle die stoele gerangskik, volgens belangrikheid. Die belangrikste mense het hulle stoele gaan voor neersit, en daar het hulle gaan sit. En dan hoe minder belangrik jy was, hoe verder agtertoe was jou stoel.
so die landros en die skoolhoof en die burgemeester het voorgesit. En verder achter, die dominees het nie voorgesit, hulle het voorgestaan. So of al hoe verder achter toe die mense die kerk gesit, hoe minder belangrijk jy was. Ek is so dankbaar dat dit nie meer so werk nie. Aan die buitenkant het ons ten minste hierdie ding meeste van die tyd reg gekry om dit aan die buitenkant reg te kry. Maar ek twyfel of ons dit aan die binnenkant reg kry. Met ander woorde, die gesindheid van Jesus openbaar teenoor ander mense. Ek dink nie ons kry dit vandag nog steeds reg nie. Dink byvoorbeeld as jy nou in 'n vergadering sit of een of ander byeenkoms of 'n kuiergeleentheid tussen mense, jy's daar en jy sit daar. Let op. Die belangrike mense se opinies, hulle standpunte wil almal hoor. Niks teen die belangrike mense nie, sommige dink ek is ook belangrik. Die fout lê nie by hulle nie. Die luisteraars se gesindheid dikwels is van so 'n aard dat jy kan sien, as 'n belangrike persoon praat, dan luister hulle. Oh, nou moet jy aandag gee, daai ou praat. Maar as het 'n onbelangrike persoon is, 'n persoon wat nie 'n bepaalde status beklee in die gemeenskap nie, nee, wat praat hy toch? Dit gaan vandag nog so, gaan kyk in die vergaderings en die geleenthede waar mense saam is. Filippense 2 sê, die gesindheid wat daar in Jesus was, dieselfde gesindheid wat daar in Jesus was, moet daar ook in my en jou wees. Toe ek die tekst lees, toe sit vir my helder en duidelik die kontras tussen Jesus' gesindheid en dikwels ons gesindheid. Dis soos lig en donker, soos mense sou sê. Geweldige kontras. Jesus sê ons tekst, hy kom ledig homself, nê? Hy kom geen net 'n klomp goed nie, hy gee homself volkome. Die Griekse woord is kenosis. Kenosis beteken om leeg te maak, om niks terug te hou nie. Dis wat ons aan die kruis sien. Jesus maak sy hande oop en hy sê, De, ek hou niks vas nie, ek gee hierso. Kenosis, ledig jouself in so 'n mate dat daar niks van jou oorbly nie. Terwyl ons, moet ten minste ek, is nie so nie, ek is bietjie anders, en ek is seker, baie van ons is so, ons klem en ons klou gedurig aan 'n klomp goed, en nou praat ek eers van geld nie, ek praat van vasthou juis aan jou belangrikheid, vasthou aan jou status, vasthou aan jou eie mag of jou eie posisie. Hierdie goeders is subtiel, maar as jy diep gaan bid en gaan dink daaroor, dan kom hulle soos sampioene op in jou gemoed. En so het ek gaan sit en gaan bid oor die tekst en gesê, Here, maak het vir my prakties, wys vir my watter van hierdie goed is ook in my lewe. 'N baie goeie voorbeeld daarvan kom uit die fliek Chocolaat. Engela, jy het die fliek die boek gelees onlangs, die boek en die fliek aangrypend mooi, Chocolaat. In die fliek is daar 'n burgemeester, onder andere, en hy roel die hele plek. Kyk, hy besluit namens en vir almal. Hy besluit, hierdie dorp sal so geran word, en op geen ander manier nie. Hy is absoluut magsbehep, so erg, dat hy tot die dominee se preke skryf. so is hierdie man in beheer, so is hy behep met mag, so klou en klem hy daaraan. Ek sê weer, in my eie lewe, moes ek gaan kyk, en jy moet in jou lewe ook gaan kyk, maar het is daar. Waarin hou ek vas? Waarin klou ek? My goeie naam? Miskien, my ma het altyd gesê, Johan, jou naam gaan voor jou uit, so daai frase lê diep in my hart. Ek hou miskien vas aan my goeie naam, as ek een het. My beeld na buite? Pas op my kind, wat sal die mense van jou dink? My beeld na buite? Hou vas. My aardse sekuriteit? Ek wil altyd veilig voel, en daardie veiligheid is nie in die eerste plek in Jesus nie, maar in myself,
my eie dingetjies. Ek sê weer, ek sal moet gaan dink, maar ek weier om het alleen te doen. Gaan saam met my hierin. Ons kan lank hierby stilstaan. Want hierdie goed is ook net soos my baard, elke oggend vars en nuut. Jy moet vir hom dophou, en jy moet vir hom afskeer, want hy is elke dag nuut. Hierdie geneigtheid van ons, om nie soos Jesus leeg te maak nie, maar vast te hou en vast te klem aan 'n klomp ander goed. Een van die kommentare op hierdie tekst, een van die mense wat daarop navorsing gedoen het en die Grieks bestudeer het en vergelyk het met 'n klomp ander tekste, hierdie persoon sê, dit beteken, as hier staan, jy moet die gesindheid van Jesus openbaar, dan beteken dit, jy moet vir iemand Jesus word. So ek moet optree asof ek Jesus is teenoor jou. Ek moet vir jou Jesus word. Ons moet Jesus vir mekaar word, sê hierdie persoon. Maar is toch onmoontlik? Daar kan toch net een Jesus wees. Het is toch net een Jesus wat naar die aarde toe gekom het vir ons, wat kom leef het, kom leer het, 'n voorbeeld kom stel het, kom lei het, kom sterf het en opgestaan het uit die dood. Daar is toch net een Jesus, ons kan dit toch even mekaar doen nie. Natuurlijk is het so. Net Jesus kon dit vir ons doen. En toch steek daar vir my een stuk waarheid in, in wat hierdie ou sê. Daar steek een stuk waarheid in vir my. Want sien, as jy een volgeling van Jesus is, sê die Bybel, is jy een nieuwe mens. Jy het een nieuwe lewe ontvang en dit beteken, daar gaan vir jou nieuwe moontlikhede oop. Dit wat voorheen vir jou onmoontlik gelyk het, word nou vir jou al hoe meer maklik. Dit wat vir jou swaar was, word nou vir jou 'n vreugde, soos om kerk toe te kom. Dit wat vir jou swaar was, word nou vir jou 'n vreugde. Dit wat vir jou die wet was, word nou vir jou 'n verlange. Jy het nie daarvan gehou nie, dit is die wet gevoel. Nou wil jy dit so graag doen, die wet word jou verlange. 'N nuwe mens met nuwe moontlikhede wat oopgaan vir jou. Miskien is daar 'n stukkie waarheid hierin. Dat ons Jesus vir mekaar moet word. Want Jesus maak juis hierdie dinge moontlik en die Heilige Gees maak dit werklik. Dit wat in en deur Jesus vir ons 'n moontlikheid geword het, word deur die Heilige Gees 'n werklikheid. Ek hoef dit nie net te glo en te dink en teoretiseer en konseptualiseer nie, ek kan dit leef onder leiding van die Gees. So wat Jesus vir ons gedoen het, kom die Heilige Gees en doen dit in en deur ons. Wat Jesus vir ons gedoen het, kom die Heilige Gees en doen in en deur ons. En daarom gebeur daar iets tussen ons. Daarom kan ons vir mekaar, in 'n sekere sin, vir mekaar Jesus wees. Baie mense wat ek ontmoet, dink oor hulle verlossing vertikaal. Nie horisontaal nie. Dis 'n halwe evangelie daai. Wat beteken dit? Dit beteken dat ek bevry is, dat ek gered is, dat ek verlos is, en dat dit 'n verskil bring in my verhouding met God. So tussen my en God, ek weet God is nie daar nie, maar kom ons gebruik nou die voorbeeld. So tussen my en God dat daar iets gebeur. Dit is wat verlossing, bevryding, redding beteken, nê? Vertikaal tussen my en die Here. Maar ons vergeet, sê Ali, daardie verlossing en redding en bevryding het ook horisontaal gebeur. Dit wat Jesus kom doen het, is nie net iets tussen my en die Vader nie, is ook tussen my en jou. Jesus het ook hierdie verhoudings kom herstel,
kom nuut maak, nuwe lewe gebring, ensovoorts, tussen jou en God, maar ook tussen jou en mij. En daarom is dit moontlik, om vir mekaar Jezus te word. Van die bekendste woorden van Martin Luther, 15e eeuw, 16e eeuw, van die bekendste woorden van Martin Luther is die volgende. Hy het gesê, wat God van jou vra, het hy reeds vir jou gegee. God vra nie die onmoontlike nie. Hy gee vir jou Jezus. Jezus kom maak homself leeg vir jou. En daarom wat God van jou vra, het hy in Jezus reeds vir jou gegee. Jy is een nieuwe mens, met nieuwe levensmoontlikhede, met een nieuwe kapasiteit, nieuwe vermoëns, gebroken, maar niet elke dag, elke oomblik. Wat God van ons vra, het hy in Jezus reeds vir ons gegee. Jezus het gegee, kenosis, hy het homself geledig, omdat hy volledig was, omdat hy vol was, kon hy volledig homself ledig, kon homself vir ons gee. En hy doen het uit 'n vrye keuse. Niemand het vir hom gesê, jy moet dit doen. Baie mense lei maar, lei eintlik as gevolg van iets buitenkant hulle self. Niks het Jezus oortuig, hy moet lei nie. Hy het besluit, omdat hy so lief is vir ons. Binnen die gemeenskap van God, die Vader, die Seun en die Gees, is daar besluit. Dis die plan, dis hoe dit gaan werk. Jy gaan jouself gee, u gaan jouself gee vir die mensdom. Jezus het geweet wie hy is. Hy was vol gesonde, gebalanceerde selfvertroue. Hy het geweet wat sy identiteit is in God. Hy was vol. Daarom kon hy leeg maak en gee. Hoekom is dit 'n belangrike punt? Want vrienden, jy kan nie iets gee wat jy nie het nie. Jy kan nie iets gee wat jy nie het nie. Jezus het alles gehad, daarom kon hy alles gee. Jy kan nie iets gee wat jy nie het nie. Die van julle wat al af en toe gevlieg het of bietjie gereis het en so meer, sal weet, as jy nou lekker aan die vliegtuig gaan sit en jy gaan so deur die tydskrifte en jy kyk wat daar is en jy kry jou sit na die sitplek, die ding sit maar sleg en jy besluit hierdie armleen is joune en die daai vrouzin in hierdie armleening. As jy so gaan inwikkel en sit in die vliegtuig en allemaal kom in en hulle druk hulle tasse hierbo in, dan op 'n stadium, dan staan die lugwaarden op en dan steek sy vir jou 'n preek af wat jy alles moet doen en mag en wat, net daai hele story. En iewers in daai lang preek van haar sê sy die volgende, moenie iemand anders probeer help met suurstof, voor jy nie self vir jou suurstof aangesit het nie. Dit het niks met selfsug te maak nie. Dit het alles te maak met selfsorg, sodat jy iets vir ander kan doen. Want as jy dit nie doen nie, is jy deel van die probleem, nie deel van die oplossing nie. Sit vir jouself 'n masker op, dan kan jy die kinders en die ouer mense, jy kan allemaal help, maar as jy nie vir jou 'n masker opgesit het nie, dan kap jy om, dan moet ander mense jou kom help. Dan is jy deel van die probleem, jy is die deel van die oplossing. Jy kan nie iets gee, wat jy nie het nie. Sorg, dat jy dit het. Laat los, laat los. Dis die opdrag. Maar jy kan net laat los, as jy volgemaak is deur die Gees. As jy seker is wie jy is in Christus, as jy weet, ek is verlos, ek is 'n nuwe mens. Hierdie moontlikhede het vir my oopgegaan. Ek het alles ontvang. Daarom kan ek ook alles gee. Jy kan nie dat los, as jy nie seker is, wat dat jy het nie, dat jy ontvang het nie. Jy kan nie Jezus vir iemand anders wees, as Jezus nie in jou is nie. Jy kan nie Jezus
vir iemand anders wees as Jesus nie in jou is nie. Een mens kan net een keer weergebore word. Net een keer kan jy weergebore word, maar jy kan duisende kere tot bekering kom. Misschien het jy behoefte vanochtend om opnuut vir die Here te sê, Here, ek het alweer begin klem en klou en alles. Ek wil weer tot bekering kom vanochtend. Ek het lang terug, is ek weergebore, maar ek wil weer vanochtend tot bekering kom. Ek wil myself weer aan U kom toewy. Ek wil weer vir U kom sê, Here, hier is alles, en ek kan het gee, want U maak my vol. Kom ons gee net 'n paar oomblikke. Maak toe jou oë. Kom weer tot bekering. Sê vir die Here, Here, ek draai weg van my eie wee en ek draai weer opnuut na U toe. Kom ons sluit ons oë en ons wy onsself opnuut aan die Here. Here, ek kan net die gesindheid hê as U self in my woon. Dankie Here dat ons vir U ken en dat ons vir U lief het. Maar ons bely dat ten spyte van die feit dat ons U kinders is, ons dikwels die beheer van ons lewens in ons eie hande neem. Ons wil, ons koninkryk, ons naam. Here, vergewe ons. Vergewe ons ons sonde. Vergewe ons ons gesindheid. Vergewe ons ons liefdeloosheid. Dankie dat U nie raad opbraak met ons nie. Dankie dat ons elke dag na U toe kan kom as U kind en vir U kom sê, vir U kom vra. Here, ons het vir U oneindig baie lief. Dankie dat U vir ons lief het en dat ons daarom ander kan lief hê. Maak ons harte skoon om kindertaal te gebruik. Maar nie net ons harte nie, ons lewens, ons gesindheid. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. So, wat het dit te doen met ons maandtema? Ons maandtema is omgee in liefde. Wat het hierdie boodskap te doen met omgee in liefde? Alles. Alles. Want Jesus kies teenmag. Hy kies teen die liefde vir mag. En hy kies vir die mag van liefde. Klink jy mekaar nie, jy moet dit 'n paar keer sê voordat jy dit onthou. Jesus kies teen die liefde vir mag. Hy kies teen die liefde vir mag. En hy kies vir die mag van liefde. Kom ons kies vir die mag van liefde. Kom ons kies teen die liefde vir mag. Amen. Ons het die Here ontmoet, ons het uit die Bybel uit gelees en by hom klomp dinge geleer vandag. Nou stuur hy ons uit. Voordat ons saam sing, lees ek vir julle die aankondigings. Die aankondigings is nie 'n administratiewe aangeleentheid wat jy maar nie hoef te luister nie. Dit is deel van die liturgie van die erediens wat beteken die Here stuur vir ons op 'n praktiese wyse om hiervoor te bid en om dit te gaan doen.
Ek gaan nie alles lees nie, julle kan ons lees. Teksgedeeltes vir die groot lijdensweek is daar. Dan met julle offers, haak ons in by straatwerk. Volgende sondag, eerskomende vrijdag, is die 2 april, en daar is net een erediens. Ons weet nou, die helfte van julle is ons vir oulaas sete of waar ook al, kerk is die vol nie, so daar is net een erediens, en dit is 9:00 die ochend, Goeie Vrijdag. En dan sondag, volgende sondag, die 4 april, is dit die opstandingsdatum vir hierdie jaar van Jesus. Dit is ook een dag van dankzegging en verootmoediging. 6:45, vroegochtend, dan kry ons mekaar op die groot rots in Frans Kochstraat. En daar is die aanduidings hoe om daar te kom. Nou in die gemeentes waar ons was, het ons nog altyd probeer om dit reg te kry. En dit het altyd nog gesukkel. Ons is so opgewonde om deel te word van een gemeente wat sê, nee man, ons doen dit al lang al. So ek sien vreselik waar jy daarna. Wie is in beheer daarvan? Ek wil net weet of ek een fles koffie kan saambring. Ons hoop en bid die weer is lekker, maar dan sien ons mekaar 6:45 vroegochtend, die groot rots in Frans Kochstraat, en dan vier ons daar met sonsopkoms, ook die opstanding van Jesus. Dankie dat julle dan ook by die eredienst, ook 9:00 die ochend, en ook by gemeenteontwikkeling. Dit is dan nou vir volgende sondag wat dit is. Dan ons Bybelskool, die inleidende fase het afgeskop, en nou gaan ons inzoom elke tweede week, ons begin hierdie dinsdag, dinsdag die 30ste maart om 8:00, en daarna elke tweede week. Daar sal ook elke tweede donderdagochtend 10:00 geleentheid wees, maar Tannie Greta, ons kyk of ons nog meer mense kan kry. Ons kan ons mense werf. Ivan het gesê, hy gaan die inleiding weer doen, so dan kyk ons of ons een hele paar mense vir die donderdagochtend. Dit is vir mense wat nie in die aande mee wil uitgaan nie, enzovoorts. Dit is dan nou donderdagochtende elke tweede week. Dan is ons bezig om een span by mekaar te maak van mense wat vir ons kan help en ons hande kan vat. Ons het gesien met COVID wat nie wil klaarkry nie. Daar is geweldig baie onsekerheid, spanning, neerslagtigheid, al die psychische goeders is bezig om uit te kom in mense se lewens. En ek en Thys dink het sal goed wees as ons so amper soos 'n beradingsspan kan saamstel om net te help opvang dat iemand nie deurval in hierdie prosesse nie. Ons het nog net 3 mense, ons wil graag 6 mense hê, en julle gaan dan opleiding ontvang, en ek en Chris van Lille sal het doen, om julle te help, om net daar die basisse vaardighede te hê, om mense te help, wat in onsekerheid en twyfel en neerslagtigheid mee sukkel. So asseblief, as jy weet van iemand wat goed is met sulke goed, of gewillig is, kontak vir ons in verband daarmee. Ek gaan daarmee volstaan, daar is 'n paar ouer mense wat verjaar, ek sien Tannie Greta ook, die 1 april, is dit die waarheid of is dit 'n April Fool grapie, Tannie Greta? 85! Hoe groot is die koek vir die kersies? Jo, kom ons klap vir hande. Dan ook Willa van Skalkwyk en Toetie Stein, wat ook dan nou hierdie week verjaar, en dan is daar heel wat mense in die gemeente, soos ek reeds genoem het, wat gebuk gaan onder fysische of psychische pijn, kom ons denk aan hulle en kom ons bid vir hulle ook. Amen. Die offergaves word by hierdie deur opgeneem, daar is vir die offergaves by die deur en die offergaves by die banke, daar is 2 sakkies daarvoor, en is deel daarvan dat Jesus vir ons uitstuur, om een verskil in die wêreld te gaan maak. Kom ons sluit af met lied 393. Daarvoor.
As jy die vrymoedigheid het, kan jy jou hande oopmaak as symbool daarvan dat jy iets ontvang, dat die Here sy seën vir jou gee. As jy vrymoedigheid het, kan jy jou hande oopmaak. God die Vader sal jou altyd lief hê. God die Seun sal jou altyd genadig wees. God die Heilige Gees sal jou altyd troos en in die waarheid lei. Amen.